Hier is 'n skool op die groot onderbuit. Ghomeros, 'n roos van. Dis vir myself. Ryk en lekker. Ja, hierdie is vraag. die Afrikaanse roos. Ehm, um, pragtig. Hy's spesiaal geneties gekweek. Jy kry net hierdie roos by een plek en dis by Ludwig Roses. Baie welkom Ludwig Tasner. So vroeg in die oggend. Ja. Ja, dis die Afrikaanse roos. Dis die Afrikaanse roos, ja. Dis ongelooflik. En nou is ons gaan 'n bietjie net kom by die celebrity rose ook en maar ons wil eers 'n bietjie begin met die agtergrond ehm um, van jouself, Ludwig. Dis 'n ongelooflike geskiedenis. Jy weet dinge het nie maklik gekom jare terug nie. Ehm um, daar uit die oorlog ehm um, en dan het jy ook op hierdie roosplaas gewerk uh of hierdie kweekry en hierdie rose uitgebou op geweldige vlak. Nou praat ons hier van ehm um, jy weet 71 toe jy eie ding begin het. As jy terugkyk na hierdie ryk geskiedenis, wat wat staan vir jou uit en waar daai liefde daai vir die, die roos ontwikkel tussen Duitsland en hom te vlug gesit na Suid-Afrika toe in die oorlog? Ja, ek ek het natuurlik geleer van vrugtebome, appels, kersies, pruime en dit was almal rose, né? Dis almal roos die roosfamilie. Hmm. En eh uh, die roos self was so 'n uh, luxartikel in Oos-Duitsland op daardie tyd so dit was iets spesionde mm. en ek het van daai tyd af al daarvan gehou met hulle te werk en ehm um, dit was eintlik ek het vir 'n jaar in Engeland gewerk en toe het ek gesien hoe mal die mense oor rus is dit was nou in die vroeg 60e jare mm. 61 en toe het ek besef dat die rusveld so groot is om te spesialiseer En toe leer ek nou ook al die roosteele sken in Engeland groot name met Grady en Hakenes en so en uh, ja die ding om die roos was ook so belangrik. Mm. En dan leer jy meer en meer oor rose en jy spesialiseer in die ongelooflike verskeidenheid eintlik in die rose, die roosbedryf. Mm van net die mooiheid van die rose, die verskillende mooiheid en gebruik van rose, maar ook dan die uh, ekonomiese gebruik van sneyrose, van roosolie, van uh, roosmedisyne. Hmm. So dis 'n groot veld. Dis 'n groot veld. Ja. As jy as jy terugdink aan, aan as dinge nie vir jou so uitgewerk het nie, kan jy nou dink, het jy begin jy wonder jy soms as jy nog in Oos-Duitsland, veral die raai swartte, hoe's gebeur dat jou lewe, jou hele familie is nou betrokke by hierdie ongelooflike plaas. Ehm um, hoe dat jy ou voel Ja, nee, ek het dit dus nou. Mm. Watter projek toe ek daar weg is van Oos-Kaapland en uh, dit was vir my eintlik van kuns af die wêreld om te sien. Ehm mm. ek het Suid-Afrika toe gekom want die groot verskeidenheid van blomme wat in hierdie land ontstaan het. Mm. En en in die Kaap is daar oor 20000 plante wat net in die Kaap ontstaan het. Tsss. Toe ek gekom het, het ek nie besef hoe ver dit van Pretoria tot Kaapstad is. Ja. Iemand hiervoor sou ook onet. Ehm as dis keer een van die moeilikste vrae wat iemand vir jou kan vra is is of jy gunsteling roos het. Nee. Jy jy kan nie. Dis dis net te wyd. Nee, dis te wyd. Daar's te veel. Ehm ja. um, en dan kom ek vra jou mooiste kleur. Oranje. Hierdie oranje so is hierdie ja. hierdie Afrikaanse ja, helder. Ja. Ja. Ongelooflik. Ehm um, die weet ons is so bietjie met die met die droogte. Ouens is bekommerd. Ek weet ek is ook 'n ou bloefonteinier ehm um, wat die rose stad is, uh, ouens moet 'n bietjie invoer. Uh, is dit moeilike tye soos nou in die Kaap vir rose of as hy 'n sterk sterk blom met min water nodig? Ja, dit is eintlik ongelooflik dat op die oomblik ons baie goeie verkope het van rose in die Kaap. Mm. Uh en dit is dat uh die mense nou eintlik meer besef die plante moet water kry en dit is eintlik beter om een keer 'n week goeie water te gee mm. as elke dag so bietjie. Mm en die rose het bewys oor die laaste jaar amper in die Kaap dat met minne water pre pre vir gele bete blombete en krei nie siektes nie. Mm. En nou besef jy mense as jy kleur wil hê in die tuin, plant rose. Hy mm. mm. sterker. Dis ongelooflik. Ja. Ja. Ons gaan 'n bietjie net nou uitvind van die bekende rose. Ek weet die die gelukkige nuwe mense wat nou rose gekry het, jy lees Kaywood Bruce Fordhouse wat ook mooi aan aanpas an, by by die droë tye wat ons beleef en dan die ja. baie mooi storie van Vivienne Black met Loria in Tunesie. Maar ons glyk gelukkig gaan ons hierdie rose wat voor ons is ook steel. Um, ons gesels met met uh, Ludwig Tasner, eienaar van Ludwig Roses. Hy het 'n geweldige ryk geskiedenis en ek um, gaan nou net so vinnig twee vrae. Hoe lekker is dit dat die familie almal betrokke is by die hele besigheid hoe hy gegroei het? Ja, dat is natuurlik lekker. Die kinders het groot geword op die roosplaas van Kleinstad, was hulle tussen die rose, want ek is maar ook van vroeg tot laat sewe dae werk mm. tussen die rose. En uh, so hulle het hulle ook lief geword vir die rose, hulle het ook al die kinders opgetel en geleer en uh, ja, dit is natuurlik baie lekker om die kinders daai mm. wat in die in die betref is. Ek hoop ek hoop hulle het almal hulle eie roos gekry of hulle nog nie. Nee, hulle he. moet nog bietjie harder werk. Ja. So kom ons gesels daaroor. Ehm um, ek weet Bramelde van Rensberg, ek is een van die eerste wat ek kon onthou die Bramelde Roos. En ek het gesien groot geword kort kort dan word iemand uitgesonder. Ek weet die nuus is nou Elise Cowd Bruce Fordies en dan hierdie pragtige storie van Vivienne Black uh, wat 'n fantastiese uh, uh, roos tuin het. Maar in hoe sê jy die roos toevernoem het? Ja. Ja, hoe, hoe kies jy dit? Well, as you as you know, ons kyk na op 'n duisend rose elke jaar mm. wat individueel is dan nog nie 'n naam het. Mm. En dan kom daar iets uit wat nou regtig bewys dat hulle 'n naam verdien en op die mark kan kom. En dan as jy daai besluit het, dan kom dit nou wat 'n naam. Mm. En uh, <coughs> 'n rose moet maar 'n naam hê om te bemark en ook dit is lekker vir die roos mm. en eh uh, Ja, Dan kom dit eh uh, persoonlikhede wat voorkom en ek mm. word ook gevra van ander persone hoeveel kom wil jy nie roos vernou nou, na mm. so en so persone of eh uh, in wat my mes kan dit ook net vir vir jou wat doen sit en hy dink hy wil iets spesiaals vir sy vrou kry vir huweliksherdenking kan hy dit gaan gaan hy kan koop ek ja, nee, dit kos jou geld maar dis maar is dit moeite werd vir ja, jou vrou nee, kan haar nee, nee, ja dit kos natuurlik geld die die Om, om roos te vernoem na 'n bekende persoonlikheid of so, dit beteken natuurlik hier gaan baie publisiteit kry vir die roos. Ja, nie vir seker. En uh, as jy dit nie kry, kan krei dan moet die persone begin betaal om ja, om dit op te maak, ja. Baie mense verwys onder andere na 'n plukroos en ek my eerste vraag is laat mense dalk nie vasstel wanneer verwys jy na roos toe as as 'n plukroos en dan is daar 'n moontlikheid of 'n geleentheid vir die mark om meer plukrose dan plaaslik ook te kweek. Ja, 'n nee. plukroos is nou maar 'n roos wat jy kan pluk en wat en water hou. Daar is sekere eh eh sonheidie van die roos wat jy verwag. Jy moet versterk blomblare hê, jy moet nie gou vir wilk. Jy moet 'n goeie steel hê, miskien nie te veel prikkels nie, stekels nie. <laughs> ja, enas. <laughs> nie dorings nie, né? Ja, dis nie dorings. Die ja, roos het nie dorings nie. <laughs> en ehm um, eh uh, en dan natuurlik die kleure. So dit is die die plukroos en jy kry natuurlik rose wat jy in die tuin kan plant en jy kan hom pluk en in, in die huis bring mm. en dan kry jy die kommersiële aspek van plukrose wat 'n ongelooflike groot industrie is. Uh van Suid-Afrika het ons rose uitgevoon daai Europa in die 60 en 70e jare. Dit mm. het, het baie goed gewerk want in Europa kan hulle rose kweek van uh pas april tot in oktober. Mm. En in Suid-Afrika was die rose op die mooiste van oktober tot april. So tydgewys het dit baie goed uitgewerk mm. as hulle nie met rose ons gestuur. Mm. En die roseverkoope in die wêreld het so groot geword dat uh immers wil meer en meer rose gehad het en ook die mm. bemarking van die rose het gegaan van blommiste na uh uh die groot kettinge van uh, uh dan Europa van alkeen, winkels jy weet so's so hier in Suid-Afrika, mm, Woolworths en Pick n Pay en mm, Spar mm, almal wil nog rose verkoop mm, en dit het, het nou 'n groot industrie geword en op die ou end was dit dan die klimaat om rose te kweek oor die hele jaar beteken koste energie vir het dan in die winter met koel verkoeling met elektrisiteit mm, en eh uh, du het die hele blombedryf nou getrek aan die ewenaar en dit is nou Kenja en dit bot Ethiopië nou en dit is in Kolumbie en Ekwador in die Suid-Amerika Ja, as well, dit word tropiese wil die water is, uh, uh, die nie die rose, hellehou om te blom met genoeg lig. Oh, en gelukkig. as die koudheid kom wil hulle nie blom nie. Mm. Dan moet jy ekstra lig beligting maak in Holland en hier ook in die mm. winter en vervarm. Hmm, sure. Maar op die ewenaar jy 12 ure dag en 12 ure nag die hele jaar. Hmm. En dit was die groot aspek. Dis so groot. Plus water. Wat Een er natuurlike is dan eh uh, omkring 2000 meter hoog. Ja. sodat dit is koel cool klimaat en dit is waar die rose ro van hou. En eh uh, ek was nou in in Unimond in Kenia om te kyk en dit is ongelooflik. Uh, so dit is nou die doen? grootste bron van inkomste vir die land van Kenia hmm. is blomme. Dit is ongelooflik. Net so vir ter afsluiting as as haar nou 'n roos vir Elsa gegee moet word. Hoe sal hy roos lyk? Like? Watter kleur? Die hierdie een. Wat ja, jy kyk jy kyk na die jy kyk jy kyk na die persoon en dinge dan sê ons wel dit is miskien wat a pas. Cute, cute en dan roosie. is natuurlik, mense sê ja nee, ek wil 'n wit roos of rooi offer. Eh eh so die persoonlike gevoel waarvoor vul jy nog gelukkig dit is maar 'n belangrik aspek en as ons sukkel navraag kry dan eh uh, so gaan dit baie saam met en kom kyk en gaan duur ja nee, en, dit te groot luister goed uh, vir sirose het nie dorings maar as, as Henry ingaat het was hy definitief die enigste in die wêreld met dorings <laughs> um, baie dankie vir die kuier en ek wil die mense herinner is nie bo in die noorde bly 25 November is our 5 km walk and run on the farm. Sure, jy begin yeah. by kommotors in die rosekom rond hardloop mm. en dis 'n belewenis net om dit te besoek. Baie dankie vir wat jy gedoen het vir al die mense wat jy so bekend gemaak het by die rose. Plesie.